so, as dit so is, as hierdie stellings waar is, en hierdie platforms vir my geskep, hoe tree ek op onder druk as 'n Christen? Wat wys ek? En hierdie eerste 18 verse het ons dan geleer, jy leer om druk nie in versoekings te omskep nie. Want dis wat ons natuurlik doen. Maar om op Christus te vertrou. Want God se wysheid is Christus. En dit het geweldige implikasies op 'n horisontale verhoudingsvlak, soos Jakobus ons dan nou gaan leer uit die laaste deel van hoofstuk 1, vers 19 tot by vers 27. Hoe leef ek my druk uit? Kom ons lees Jakobus 1 vers 19 tot 27. Jakobus 1 vers 19 tot 27. Let op my broers, elke mens moet flink wees om te luister, stadig om te praat, stadig om kwaad te word. Want die woede van 'n mens bewerk nie geregtigheid voor God nie. Doen daarom in sagmoedigheid afstand van alle morele besoedeling en die kwaad wat gedei en ontvang die woord wat in jou geplant is en daartoe in staat is om julle siele te verlos. Wees doeners van die woord en nie slegs hoorders wat jouself mislei nie. Want wie 'n hoorder van die woord is en nie 'n doener is nie, is soos iemand wat sy eie gesig in 'n spieël sien. Hy sien homself, gaan weg en vergeet onmiddellik hoe hy gelyk het. Maar wie diep in die volmaakte wet van vryheid inkyk en daaraan hou, sal gelukkig wees in wat hy doen, omdat hy nie 'n vreesagtige hoorder is nie, maar 'n doener. As iemand dink dat hy godsdienstig is en nie sy tong kan beheer nie, mislei hy homself. So 'n mens se godsdienst is vergeefs. Dit is suiwer en onbesmette godsdienst voor ons God en Vader, om na weeskinders en weduwees om te sien in hulle elende en jouself onbesmet van die wêreld te hou. Jakobus wys ons op twee hoofmaniere van uitleef. Ons het gesê, ons tema vanoggend is, hoe leef ek my druk uit? Hoe leef ek daai beproeving uit? En daar's twee maniere. Die eerste manier is, jy leef dit uit deur te kommunikeer. Vers 19 tot 21. Die tweede manier is, jy leef dit uit deur iets te doen daaromtrent. Dit sien ons vers 22 tot 25. En dan, laastens sien ons dan, stel Jakobus 'n opsomming op, en hy gebruik beeldspraak in die stelling om hierdie hele hoofstuk vir ons op te som. Twee stellings wat hy maak. Maar kom ons begin by die begin. Hoe leef jy jou druk uit? En die eerste manier is, jy leef dit uit deur te kommunikeer. Kom ons lees vers 19 tot 21 weer. Let op my geliefde broers, elke mens moet flink wees om te luister, stadig om te praat, stadig om kwaad te word.
want die woede van een mens bewerkt niet gerechtigheid voor God niet. Doen daarom in zachtmoedigheid afstand van alle morele besoedeling en die kwaad wat gedij, en ontvang die woord wat in julle geplant is en daartoe in staat is om julle siele te verlos. Weer eens begin ons met hierdie woorde, let mooi op. Ons het dit in vers 16 gesien, moenie mislei word nie. En nou sê hy, vers 19, let op my broers, my geliefde broers, let op. Hoekom? Want, wat is die vinnigste ding om bij jou uit te glip? Of die makkelijkste ding wat je wil terughou en broei op, wanneer die druk op jou is, wanneer die conflict plaasvind, wat is die ding wat, wat daar die makkelijkste of die rol speel? Dis jou woorde. Dis net so, dan praat ek oor 'n ding, dan is ek in 'n konflik, dan wil ek sê wat ek wil sê. Of is ook net so, dan bly ek stil oor wat ek eintlik veronderstel is om te sê, want ek wil daaroor broei, dis myne. Let op hoe jy kommunikeer, sê Jakobus. Want as die druk kom, dan krimp jou vermoë om reg te kommunikeer, om duidelik te kommunikeer. Dit krimp tot by die druk wat jy self voor jou sien in jou eie begeerte daartoe. Dis want jou kommunikasie krimp. Jy kan nie meer kreatief dink nie. Dit is 'n proses van self gefokus raak. As jy bedreig voel, dan raak jy self gefokus. Jy hou op luister. En jy dink aan jou eie behoudsreaksie, soos die persoon met jou praat, jy luister nie eers meer. Jy hoor niks wat hy sê nie. Hoor niks wat sy sê nie. As die druk kom, dan wil ek vinniger verby beweeg, as gevolg van wantrouwe en vrees, want vertrouwe en vreugde in die druk is teen my natuur. My vervallendheid laat het nie toe nie. Ek wil myself beskerm. Byvoorbeeld, hierdie donderdag, dan vra Stefanie vir my, hoe ver is my preek voorberei? Want, en dan gee sy vir my 'n reeks goeie redes, hoekom sy wil weet, want ons dat is goed wat moet gebeur, dat is goed wat ons wil doen, dat is goeie redes, hoekom sy hierdie communicatie met my oopmaak. Ek is onder druk, nou voel ek nou verder onder druk, en my reaksie is, jy hoef my nie te bestuur nie. En ek dink al klaar aan al die redes om myself te regverdig waar ek is in my preek, terwyl sy mooi verduidelik hoekom sy wil weet iets wat ek nie hoor nie, want ek gee nie aandag nie. Ek gee net aandag aan my eie regverdiging. En dan antwoord ek haar. En ek antwoord haar met irritasie. En my respons, my antwoord is totaal en al irrelevant teenoor dit wat regtig die gesprek is. Daarom sê Jakobus, verdubbel jou luister in die konflik. En verdubbel jou mondelikse reaksietyd, jou kwaadwoordtyd, of eintlik verdubbel jy hoeveelheid kere wat jy luister voor jy reageer, sodat jy seker maak jy luister.
Dit is nou een praktische techniek wat hy ook kan gebruik, nee. Dit is nou op een menselijke vlak van communicatie. En het werk, dit is een goede ding. Maar wat meer belangrijk is, is waarmee is God bezig in hierdie gesprek. Als ik net bloot op mijn vermoe om te goed te antwoord, focus, mis ik die punt. Onthou, volgens vers 3 en 4 en vers 17 en 18, is God bezig om zijn gerechtigheid naar jou tevoren te brengen en sy, jou geloof in hom te bewijzen. Dis waarmee hij bezig is. En daarom sluit die vinnige luister eindelijk eerder jou gesindheid in om naar Godse wijsheid te luisteren voor jij reageert. Vinnig luister, nie net naar die persoon nie, vinnig om te luister naar Godse wijsheid in die situasie. So vers 20, wijs mij terecht. Kom ons lees dit. Want die woede van een mens bewerk nie gerechtigheid voor God nie. Of die vrees van een mens bewerkt niet gerechtigheid voor God nie. Of die verzoeking bewerkt niet gerechtigheid voor God nie. My onweerdachte reactie van wantrouwen vindt uiting in vrees en in woede en begin deur woorde. Vers 19 sit, mens moet flink wees om te luister, stadig om te praat. En het vind reaks, vind uiting deur dade. Ek raak kwaad. In plaas van dat het Godse gerechtigheid in my ontbloot. En die vraag duik onmiddellijk op. Hoe verander ik hierdie? Ek kan my luister met een mens, kan ek bestuur. Maar hoe verander ik hierdie voor God? Die antwoord is, doen afstand van wat je besoedel. Vers 20. Doen daarom in zachtmoedigheid afstand van alle morele besoedeling en die kwaad wat gedij en ontvang die woord wat in je geplant is en daartoe in staat is om je siele te verlos. Doen afstand van wat jou besoedel. Wat besoedel jou? Dit is die versoekings wat jy koester en groot maak en dit gaan oor in dade. Vers 15. Stop. Want as jy met die versoeking begin, as jy reguit op pad na sonde doen, sê vers 15 jou, die pad is gelijk. Dis net so, dis vinnig, dan is jy daar. Nee. Doen sagmoedig. Wat is hierdie sagmoedig? Dis in afhankelijkheid van God. Dis nie jou eie kracht nie. Dis nie jou eie, doen afstand van jou eie selfstandigheid. Jou eie harde selfwysheid. Want dit is die rede hoekom jy kwaad word. Jou eie selfstandigheid, jou eie harde wijsheid, selfwijsheid, wat veroorzaakt dat jy
daar ervaring krijg van je is buiten beheer en je raakt kwaad, je begint vrees, je raakt emotioneel, je luistert niet meer niet, je slaat toe. Vraag mij, ik weet. Je rebelleert in Godse wijsheid. Je rebelleert in Christus omzelf. En doen afstand betekent, jy belei jou eie uitkyk, jy verwerp dit, jy verwerp daar versoeking, en jy goed soek na Godse uitkyk, jy vertrou dit, jy gryp dit in as jou eie, want net dan leid dit tot 'n praktische uitwerking van jou redding, sê vers 20, vers 21. Terug naar ons voorbeeld. Als ik zelfrechtvaardiging en Stefaniese vraag, mijn irritatie wat ik opbouw, mijn verzoeking om geïrriteerd te raken, mijn verzoeking om mezelf te verdedigen, mijn verzoeking om niet die geleentheid te geven om inspraak in mijn leven te hê. Als ik dit belei en dit verwerp, hoor wat ik sê, ik verwerp dit, dit is een daad, ik doe dit, dan is daar nou een gat waar Godse reddende wijsheid kan inpas. Anders is daar nie een gat waar Godse reddende wijsheid kan inpas nie. Ek is te groot, ik vat te veel plek op. En ik antwoord met zijn wijsheid, wat haar Godse vrede aanbiedt. Want zij verstaan waar ik is. Zij weet wat het ek nodig. Want dit is eindelijk haar eerste behoefte geweest. Wat zij aanspreekt. Zij wil weet wat het ek nodig. En ek is vervuld in mijn geloof. Want ik zie hoe God herhaal. En vir my voorsien. Wat een voorreg is het om so praktisch gered te worden. Dink een bietjie daaraan. Elke dag. Dit bou jou vertrouwen in God om nou op te tree volgens sy wysheid. Elke keer. Maar dit is nie waar ons kan stop nie. Want ons tweede punt is, ons tweede manier waarop jy jou druk uitleef, is jy leef dit uit deur iets te doen daaromtrent. Jy gaan dit communiceer, daar word het ons nou gepraat, en jy gaan dit uitleef, jy gaan het op een manier doen. Nou wat is die manier waarop jy dit doen? Vers 22 tot 25. Kom ons lees dit. Vers 22 sê, wees doeners van die woord, en nie slegs hoorders wat jy self mislei nie. Want wie een hoorder van die woord is, en nie een doener is, is soos iemand wat sy eie gezicht in een spieël sien. Hy sien homself, gaan weg en vergeet onmiddellik hoe hy gelyk het. Maar, wie diep in die volmaakte wet van vryheid inkyk en daaraan hou, sal gelukkig wees in wat hy doen, omdat hy nie een vergeetachtige hoorder is nie, maar een doener. Doen Godse vrye wysheid wat hy direct aan jou voorsien in die situasie, nie net deur te hoor nie, maar deur om te vertrou vir dit wat jy hoor en dit te doen. Wat jy doen,
wys of jy Godse reddingswerk prakties vertrou of nie vertrou nie. Lees dit weer. Wat jy doen, wys of jy Godse reddingswerk prakties vertrou of nie vertrou nie. Ons sê allemaal ons vertrou God. Is het praktisch in jou leven? Jy het nou gehoor wat God sê. Christus is aan jou geopenbaar in die situatie. Die woord van Godse wijsheid is aan jou gewijs. Jy het het nou belei, jy het gesê dit is so, en dit aangegryp, jy het daar verwerpingswerk gedoen en jy het aangegryp. Wijs jy nou, jy vertrou hom vir die gewenste resultaat van redding. Doen wat hy sê. Jakobus se oplossing hier vir ons. Anders mislei jy jouself. Soos in vers 16 se versoeking. Hy sê, moet nie mislei word nie, vers 16. En hier in vers 22 sê hy, moet nie slegs hoorders wees wat jy self mislei nie. Maak het weer goed so om mekaar vas. En waar hy in vers 16 oor versoeking praat, praat hy nou oor wantrouwe. Jy vertrou God nie, en jy mislei jouself, deurdat jy sê jy vertrou. Elke goeie geskenk, onthou, elke goeie geskenk kom net van God af, van niemand anders nie, vers 17 en vers 18 van laasweek. Dis die platform. Jy sê wat God sê, maar jy vertrou hom nie deur dit te doen nie. Die goeie geskenk, die enigste bron van 'n goeie geskenk, jy doen dit nie, want jy vertrou hom nie. As jy nou 'n krisis wil ervaar, los hierdie stap van doen uit. Kom ons lees vers 23 en vers 24. Want wie een hoorder van die woord is, en nie een doener nie, is soos iemand wat sy eie gesig in een spieël sien. Hy sien homself, gaan weg, en vergeet onmiddellik hoe hy gelyk het. Jy hoor Godse wysheid. Dit maal in jou rond. Jy praat en jy kyk in die spieël van die verlede. Want dis die spieël waarvan hy praat, is die bewyse van sy geloof wat hy in jou geplaas het uit die verlede uit. Dis die spieël, dis jou gesig, dis hoe jy lyk. En jy draai weg. Jy draai waaragtig weg van hierdie spieëlbeeld af. En jy hergryp jou versoeking aan. Nadat jy deur die hele proses gegaan het. Want jy glo God nie regtig nie. Jy glo daai beeld in die spieël nie regtig nie. Jy vergeet onmiddellik hoe jy lyk Christus se beeld in jou. Jy vergeet wat God reeds bewys het en jy maak jouself net nog meer onder druk en angstig in die proces, want jy draai weg, jy het nie een verwysingspunt nie. En jy soek God in die versoeking. Maar die verwysingspunt lê agter jou. Jy kyk diep in die spieëlbeeld van Christus se verlossingswerke in jou eie lewe. Jy hou daai beeld voor oë, jy kyk diep. Jy kyk diep in sy wysheid in. Jy kyk diep in die ervaring van jou van sy wysheid in jou in. Jy bly kyk en jy vertrou
en jy tree op met daai beeld voor jou met die volmaakte wet van vryheid, vers 25. Kom ons lees vers 25. Maar wie diep in die volmaakte wet van vryheid inkyk en daaraan hou, sal gelukkig wees in wat hy doen, omdat hy nie 'n vergetachtige hoorder is nie, maar 'n doener. Wat gryp jy, wat jy gryp, gaan jy doen. Of dit nou jou eie vals versoeking en begeerte is, en of dit die verlossende waarheid van God is, dit is jou keuse. Waar gaan jy kyk terwyl jy doen? Nou hierdie volmaakte wet van vryheid van vers 25. Wat is dit? Ek dink ons moet verstaan wat dit is. Dit is vir ons belangrik. Is dit 'n versameling van voorskrifte wat jy nakom, wat jou oplig na God toe? Dit klink soos 'n versoeking. As ek net dit reg kry, dan gaan ek reg wees. So, nee. God is nie 'n versoeking nie. God versoek jou nie. Dit is die verlossingswerk van Christus, wat jou van jou vergeetachtigheid, jou ongeloof, jou versoeking vrymaak. Jy het nodig om vry te gemaak te word, sodat jy bly kyk in die spieël van Christus se werk. Sy begeerte in jou te verwek, sodat jy met 'n vrymoedige vertroue sal optree, soos hierdie verlossingswerk van jou verwag. Hy maak jou vry met 'n verwagting. Hy wil hê jy moet optree na die beeld wat jy in die spieël sien. Christus. Jy is bevry van jou probleem van wantroue en versoeking. Dis klaar gedoen. Christus het dit aan die kruis gedoen. Dit is jou wet van vryheid. Dat jy is los daarvan. Dis jou wet van vryheid. So jy tree op, nie gefokus om sonde te vermy nie, dat wil sê, nie iets te doen en met jouself reg te kry nie. Nee. Jy tree op om Christus se opwekkingswerk te verkry deur sy waarheid, Christus as gees in jou dit uit te leef. Dit wat in die spieël is. Jy doen sy begeerte. Voorheen soek jy die wette van 'n selfgesentreerde oplossing. Jou stel wette. Selfs al lyk dit baie Bybels. Dit kan perfek Bybels lyk. Maar dit is jou stel wette. Iets wat jy vir jouself uitkies en daar so 'n bietjie uitwerk. Nou volg jy wat Christus deur sy waarheid aan jou bekend maak en wat jou losmaak. Dit verlos jou. Dit maak jou lewend in Christus. En die rede hoekom God hierdie uitdaging, hierdie druk, hierdie beproeving gebruik, is om jou aandag te trek na die spieël toe wat in jou eie lewe bewys jy is bevry. Hy herhaal dit vir jou gereeld elke keer. Hy bevry jou. Dis sy bevrydingswerk in jou wat na vore kom.
en jy kyk in die spieël, jy hou hierdie spieël dop terwyl jy deur hierdie druk gaan en jy sien die verlede en jy weet jou toekoms is verseker. Hy wil iets niets in jou na vore bring. Soos wat hy elke keer iets niets in jou na vore gebring het. Maar jy moet daarop fokus. Om dit te ervaar moet jy dus doen wat op hande is van God se kant af, nie van jou eie kant af nie. Jy moet kyk in die spieël wat vir jou voorsien word en wat vir jou in die verlede voorsien is. In plaas van om na jou eie goed te kyk, jou eie versoeking te kyk en hoe jy dit self kan oplos. En so vloei die geseend is of die wat ons in die 2020 vertaling sê hy wat gelukkig is. Maar ons het gesê dis eintlik meer geseend. Geseend is van vers 12. Daai geseend van vers 12 vloei dwars deur tot by die geseend sal geseend wees in wat hy doen van vers 25. Dis soos twee hakkies wat om wat hierdie hele proses vir jou so vashou. Van versoeking tot die spieelbeeld van Christus in jou verlede. Deurdat jy aanhou kyk in die spieel van jou verlossing, Christus se werk. So. My antwoord aan Stefanie wat God se vrede aanbied, vloei nou in my gedrag oor waar ek kyk hoe God my verlos het. Ek hou dit in gedagte in die verlede. Ek sien hoe hy dit gedoen het en ek weet hy gaan dit weer doen en ek berus my daarin dat hy dit weer gaan doen en ek tree op volgens sy wil. Dit is Jakobus se werke. Nie 'n stel reëls nie, maar die werk van Christus in jou. Vertrou jy dit. Kom ons sluit af deur hierdie toepassing wat Jakobus self gee. Hy pas dit nou toe deur sy vat sy posisie nou vas wat hy vir jou geleer het in twee opsommende stellings oor of jy in God glo. Maak twee stellings. Vers 26. As iemand dink dat hy godsdienstig is en nie sy tong kan beheer nie, mislei hy homself, so mense godsdienst is vergeefs. As jy nie van die versoeking laat gaan nie, is jou godsdienst vergeefs. Hierdie hele fondasie van vertroue vloei uit in jou woorde. Dis waar dit heen gaan. Wat jy op die einde van die dag sê. Die vraag is, kry mense die satisfaksie van God se verlossingswysheid in jou woorde as jy onder druk reageer? Tel hulle dit op. Of is jou reaksie, jou woorde en jou godsdienst vergeefs? Jakobus vra daai vraag, is so retories wat hy eintlik daar stel. Die tweede punt is vers 27 sê dit is suiwer en onbesmette godsdienst voor ons God en Vader. Om na die weeskinders en die weduwees om te sien in hulle elende en om jouself onbesmet van die wêreld te hou. En onthou wat het ons gepraat oor daai versoeking van het en nie het nie.
En hy bring het nou hier in. En hy sê vir jou, maak jouself skoon. Kan jy van die versoeking laat gaan? Hierdie fondasie ontbloot die gedrag waarmee jy vertrouwe in Godse reddingswerk wys in jou lewe. Die vraag is, kan jy met vrymoedigheid werklik afstand van jou versoeking? Dit is net Christus se verlossingswerk wat dit moontlik maak. Is jy verlos? En Jakobus sê, gryp hom aan. Gryp die verlossingswerk van Christus aan. Begin bou aan dit wat in die spieël behoort te wees. Kry mense die indruk van vertroue in die verlossingswerk van Christus as jy begin optree in jou druksituasie. Moenie dat jy vergeefs 'n godsdienst uit jouself aanhang in plaas van die ware werk van Christus nie. Gryp Christus aan. Kom ons bid saam. Vader, ons is so afhankelijk van U vir die verlossing van ons versoekings, vir bevryding, vir die ware vryheid van ons woorde, ons dade, elke dag, Here. Ons is so praktisch afhankelijk van U, want net in Christus vind ons vryheid. Vind ons die wet van vryheid. Help ons vertrouw. En help ons onthou tot die vervulling van U geloof in ons. En ons prys U naam daarvoor. Want dis ons geloof. Amen.